Die vraag in die tweede helft waarmee ons moet handel is, hoe beweeg ik dan nou praktisch van een reële school naar een ware school? Is goed en wel, ons praat weer hierdie goed, ons weet baie van die goed, maar hoe? Nou, jullie weten nou al klaar dat ik die eerste helft van die jaar met de camera span die land gereis het. Maar waarmee ik ook bezig was, is ons het met de farmaceutische maatschappij handen gevat en hierdie product gaan hopelijk in die einde van die jaar beschikbaar wees, waar skole bij ons kan aankoop. Het is een reeks pillen wat je begin van die jaar vir die kinders kan gee. Je vraagt die kinders aantree in een rij, die ouders en die personeel. En want dit is verskillende dosisse wat hy moet gee. En as jy die pilletjie vir die kinders gee, binnen 24 uur is hulle gehoorsaam en hulle doen hulle huiswerk. Die ouerse pilletjie werk baie goed op betaal van schoolgeld. En die personeelsin is vooral effectief om betijds in die personeelkamer te wees. Wie stel belang? Kan ons kijken. Ek wens, ek kom voor julle staan om te sê, jy slik 'n pil met waardes en alles is reg. En ek wens het was so eenvoudig deur te sê, slik 'n dingetjie. Of hier's 'n produk, vat om, gooi water by en implementeer hom in jou school. Dit is nie so eenvoudig nie. Want elke schoolgemeenskap gaan verskil. Dit wat gebeur het in een school, wat lekker gewerk het in die Kaap, of wonderlik is in Nelspruit of in Rustenburg, gaan nie noodwendig in jou school so kan werk. Wat ik ook achtergekomen heb, dat is een paar basisse goed als een mens koek bak. Of je nou wortelkoek bak en of jij nou chocoladekoek gaan bak, een paar van hierdie goed gaan dieselfde bly. Nou, daar is een paar factoren uit de gouden draaikie is dat ons bij elkaar kan leren, maar jij gaan moet besluiten in jouw schoolgemeenschap, het ons een chocoladekoek of een wortelkoek. Moet ik een beetje meer zout bij mijn school bijgooien of een beetje meer suiker. Maar het gaan oor jouw schoolse omstandigheden. Louis Swanepoel is die schoolhoof bij Hoërskool Nelspruit in Mbombela, voor je Nelspruit. En hulle school het drie plannen gehad oor discipline, voor 1994. Hulle eerste plan is een kind om nie gedraad nie, het hulle pak slaag gegee. As dit nie gewerk het en na plan B toe gegaan, dan het hulle pak slaag gegee. En as dit nie gewerk het nie, het hulle na plan C toe gegaan, dat hom weer pak slaag gegee. En toe hoor hulle een rumor, met hierdie nieuwe skole weet wat gaan inkom, gaan lyfstraf dalk nou afgeskaal word. Toe besef hulle, al drie hulle planne is nie moeilikheid. En Louis is op daardie stadium adjunkhoof gewees en hy klim saam met die skoolhoof en die beheerliggaam voorsitter, adjunkvoorsitter in die skoolse busie. En vir 2 weke toer hulle deur Suid-Afrika. Hulle ry van Nelspruit af tot in die Kaap. En hulle vra vir skole, wat doen julle? Wat se tradities het julle? Wat doen julle om dissipline te handhaaf? Hoe gebruik julle die tradities en stelsels? Vertel vir ons die stories. En Louis kom na 2 weke terug by hulle skool met 'n sak vol planne wat hulle by ander skole gehoor het en nou moet hulle besluit hoe gaan ons hierdie goed doen. En in Louis se onderhoud deel hy hierdie verhaal van wat precies hulle gedoen het en hy maak 'n baie belangrike opmerking. En dis amper 'n waarskuwing wat vir ons skole uitgaan, want ek sien die bemarkingsmateriaal wat by laerskole aankom en dit wat in die koerante staan. Ons is 'n waardegedrewe skool en dis wat Louis sê. Ek dink ou moet dit doen, want as ou net sê, hoor jy, ons is 'n waardegedrewe skool, dis vaag. Ou weet wat jy wil doen, maar jy het gereedskapstukke in jou kas nodig om dit uit te haal. Jy het gereedskapstukke nodig. Nou die eerste gereedskapstuk wat ons graag vir julle wil gee is hierdie DVD-stel. Met klomp onderhoude van gewone mense en gewone skole wat op 'n stadium 'n besluit geneem het en begin implementeer het. Dis nie buitelanders nie, dis ons mense wat fantastiese werk doen. Nou kry ons 'n SMS in die seminare wat ons oor die land heen aangebied het, het ons 'n SMS-lyn waar die heeltyd kommentaar vir ons gestuur kan word terwyl ons aanbied. En in Appington kom daar 'n SMS deur, julle was nie by ons tipe skole nie, julle was by die Grand skole gewees. Hoe gaan dit hier by ons werk? Wie, daar's 'n rede hoekom baie van hierdie skole anders is. Want iewers het iemand 'n besluit geneem en begin implementeer. En die goeie nuus is, hulle is eintlik maar net 'n paar tree voor baie van ons. Dit kos 'n leier wat 'n besluit neem om te sê hierdie roete gaan ons stap en jy kan daai pad begin stap. 'N ander interessante vraag wat ek vir elkeen gevra het is nou wat van verskillende kultuurgroepe in jou skool? Wat van verskillende godsdienste, tale, groeperinge? En die antwoord deur die bank was Jaco, hierdie die waardes is juist hierdie goed wat hierdie diverse skoolgemeenskap saambind. That's the glue that binds us together. Terug by Wilna van Stellenbosch.
Bloemhof Meisieskool. Nou vraag ik voor Wilna, toe hulle nou vir mekaar gesê, dit het nou voor 5 jaar niet gewerk nie. Wat het julle toegedoen? Toe sê Wilna, ons het begin lees. Ons het wyd gelees. Hulle het ook in hulle busje geklim in Vrystaat toe gery, skole in die Vrystaat kom besoek. En in hierdie navorsingsproses kom hulle af op die keuse-teorie. Nou hulle is 'n meisieskool. En hierdie keuse-teorie leer hulle toe 'n paar goed. Die eerste een is kinders wil deel wees van hierdie proses. As jy wil seker maak waardegedrewe skole misluk, dan kondig jy nou maandag in die saal af, ons het 'n nuwe reël, ons is 'n waardeskool. En niemand was deel daarvan nie, dan gaan dit misluk. En hierdie keuse-teorie sê, bring die kinders in. Bring die kinders vroeër as later in om deel te wees van dit wat hy ou doen. Praat met die kinders. Laat hulle sê, dis ons besluit. Ons is saam in hierdie ding. Ons het saam ontwikkel aan wie ons wil wees. Daar is nie bloot eenvoudig 'n lysie goed gegee om te sê, dit is wat ons gaan doen nie. Ons het gepraat, wat wil ons graag op ons skoolse lysie hê. Die tweede belangrike ding is keuses motiveer kinders. Vooral hoe groter hulle word, hoe meer. Maar dit werk by laerskoolkinders ook. Maar ons moet nou vir hulle oulike keuses gee, want as jy vir die kinders vra, wat wil julle hê by die skool? Dan gaan dit langer pauses wees. Dit gaan minder wiskunde wees, geen toetse nie. Nie sulke keuses nie, jy moet vir hulle slim keuses gee. Toe sê wat by watter gemeenskapsprojek wil ons betrokke raak? Daar's 5 moontlikhede vir wat een is julle lus. Of daar's 4 fondsinsamelings. 1, 2, 3, 4. Wat denk julle gaan die lekkerste wees hierdie jaar? As jy vir kinders goeie opsies gee, gaan hulle goeie keuses uitoefen. Byvoorbeeld vra vir hulle, wanneer gaan ons die skoolterrein skool maak? Vandag of môre? Dit gaan 'n goeie keuse wees, want hulle kies self. Hulle kies self. Die skoolatmosfeer moet aan hulle behoeftes voorsien. Elke skool het sy eie atmosfeer, sy eie vibe. Die vraag is, wat is die vibe by jou skool? En geniet die kinders dit? Is dit vir hulle lekker? Nou, ek het nou iets agtergekom in die res van die land. Ek het gedag, het was net in die Vrystaat so. Wat gebeur, wat is die belangrikste ding wat op 'n matriekafskeid gebeur? Of die dag? Die afterparty. Ja, ons dink die matriekafskeid is die main event. Dit is nie. Dis die afterparty. En iemand het gaan navorsing doen om te vra hoekom hou kinders afterparties. En weet jy wat was die uitkoms? Raai. Die hoofparty is boring. Maar weet jy wat's baie interessant, hulle was nog nie by die hoofparty gewees nie, nee. Hulle reël die afterparty terwyl jy die hoofparty reël, want hulle weet sommer by voorbaat, julle party is boring. So ons reël, ons weet nou al dis hoe dit gaan wees, daarom reël ons klaar ons eie partytjie. Hoekom? Die vibe is nie vir ons lekker nie. Blykbaar is dit nou nie so groot ding vir die kinders om met 'n helikopter en 'n duikpak en alles op te daag met 'n stroper by 'n matriekafskeid. Dis vir pa en ma great like dit my. Maar iewers het iemand se behoefte is misgekyk. In 'n skool in die Kaap besluit hy, okay, as julle vir ons sê die party is boring, dan skaf ons die matriekafskeid eenvoudig af. Ons het nie meer 'n matriekafskeid nie. Ons reël die afterparty. Dis by die skool sommer. Ons spaar julle die moeite. Wat wil julle hê? Wat wil julle doen? Kom ons maak dit vir julle lekker. Maar daar was iets fout in die atmosfeer gewees. Nou elke skool het sy eie vibe. Nou Ann Morton van Pinelands North, haar skool is 'n prettige skool en sy adverteer hom ook. So hulle bemark hom so weer 'n fun skool. Nou as jy daar inkom, dan sien jy sommer dinge is anders by daai skool. Dis lekker. Sy het 'n opdrag na personeel toe. Hulle het uitgeboekte speeldae. Wat die onderwyser niks anders met haar klasie mag doen as om met hulle te speel nie. Want haar filosofie is if you can't play together, you can't work together. If you can't laugh together, you can't cry together. Speel met die kinders, leer ken hulle name, leer ken wat in die huise gebeur. Speel daar. En toe doen sy iets radikaals. As jy in haar personeelkamer, as jy uitgestap kom, is daar so groot spieël opgesit. In die raam van die spieël is al die personeel is 'n gesiggies opgeplak. En daar's 'n opdrag vir elke personeel in daardie skool. Voordat jy in jou klas toe mag gaan, as jy uitkom uit die personeelkamer, moet jy voor hierdie spieël kom staan en vir jouself vra, "Do I look like a fun teacher?"
Because if you don't, you cannot go to class. Dis die reël. Huh? Do I look like a fun teacher? Weet jy wat se ironie? Dit wat jy in daai spieël gaan sien, is dit wat jy in jou klas gaan beleef. Wat is die atmosfeer in jou skool? Wie is die beste, mense om vir jou te sê, wat is die atmosfeer? Is jou kinders. Nou, Paul Roos het sy eie atmosfeer. Bloemhof Meisieskool, Hoërskool Nelspruit, Witteberg, Parys, wie, jy het jou eie atmosfeer. Is dit lekker vir die kinders? Voldoen ons aan hulle behoefte? Die volgende, kinders wil beloon word, maar beloon verantwoordelikheid met vryheid. Hoërskool Stellenbosch het 'n groot koshuis en hulle gaan deur hierdie proses en hulle vra vir die kinders wat se atmosfeer wil hulle graag by die koshuis hê. En sa gesamentlik besluit hierdie klomp kinders met die personeel dit moet huislik wees. Ons wil 'n huislike atmosfeer by ons koshuis skep. Nou ek weet nie van julle huisie nie, maar ek het 3 kindertjies, maar ons het nie 'n studiesaal in die huis nie. So my vrou lei nooit iewers in die dag 'n klokkie om te sê kom 3 diekentjies, dis nou studietyd, daar's julle bankies, nou sit ons. 'n Uur, ons gaan nou studie, hier begin hy. Swat. Dit gebeur nie in ons huis nie. So toe hierdie ouens mekaar begin praat oor koshuis en studie, toe sê hulle ons wil dit huislik hê. Toe vat hulle die studiesaal weg. Al 400 kinders het studie in hulle koshuiskamers. Hulle het 24 uur internet toegang in hulle koshuiskamers. En hulle studeer in hulle koshuiskamers. En hulle weet die oomblik waar dit misbruik word, gaan daai voorreg bloot eenvoudig wegval. En dit werk. Die oomblik toe daai vryheid vir daai kinders gegee is, hulle het gewys hulle is verantwoordelik, hulle kry die vryheid en nou floreer hulle in daai omstandighede. Beloon kinders met daardie vryhede. Gebruik humor, gesprek en pret. Onderwysers, hierdie is 'n baie belangrike ding om te onthou. As dit nie vir kinders prettig is in die klas nie, if you don't create the fun in the class, they will. Ja. Hulle sal self die pret skep en jy gaan die nar wees. Jy gaan die nar wees. So maak seker dat dit wat jy doen vir kinders lekker is. Of jy besig is met wiskunde, wetenskap, tale, lewensonderrig, dit moet lekker wees. Doen moeite met voorbereiding. Daar's 'n nuwe term ontwerp vir hierdie generasie kinders. Edutain. You must educate and entertain at the same time. Whatever you do, don't let them get bored. Moet hulle wraggies nie verveel nie. Kan vir hulle enigiets sê, moet hulle net nie verveel nie. Edutain. Kinders sal respekteer as hulle self gerespekteer voel. En hier is nou baie belangrike ding. In hierdie onderhoude vra ons vir die skole, wat was van die grootste uitdagings? En dan sê hulle van die ouer onderwysers, die inkoop in hierdie proses, dis baie keer moeilik. Want skielik is hierdie nou 'n gedragsnorm in waardes vir 'n skool. Dis nie reëls vir kinders nie. Dit beteken dat 'n kind sy hand kan opsteek in die klas om te sê meneer. Ek is jammer, maar die manier hoe meneer ons aangespreek het, was nie baie respekvol geweest nie. Weet dit vat 'n baie volwasse, emosionele, stabiele en intelligente opvoeder om te sê ek is jammer. Ek was verkeerd. En om kind in die oë te kyk om te sê, "Wie, ek het jou te na gekom en ek is jammer daaroor." Selfs in die ouerhuis, die beste voorbeeld vir jou kind is seer sekerlik as jy iets verkeerd gedoen het met jou kind en nagekom het om na jou kind toe te gaan, jou kind in die oë te kyk om te sê pappa is jammer. Pappa moes dit nie gedoen het nie. Of die manier hoe pappa nou met mamma gepraat het is nie hoe 'n man met sy vrou praat nie. Jy moet nou kom help, ons moet gaan blomme koop en ontbyt maak. Ons moet regmaak. Help vir pappa. Daai voorbeeld, want ons skep baie keer hierdie verwagting by kinders. Of nie 'n verwagting nie, hulle is al angsbevange, want dis hulle moet perfek wees, alles moet reg gebeur. Jy moet hierdie perfekte wesentjies uit daai vliegtye begin spring. En ons weet tog dis nie die lewe is nie. Ons is almal mense en ons maak almal foute en ons mag foute maak solank dit nuwes is. Maar kinders moet ook leer hoe hanteer ek 'n fout? Hoe leer ek uit daai fout en hoe gaan ek aan om nie vas te sit in die verlede nie en daai geleenthede te skep? So respek is iets wat hulle regtig moet voel en beleef en die laaste is vriende laat hulle veilig voel. Vra 'n bietjie vir die tieners veral in die stede, wat gaan jy hierdie naweek maak?
sê nie, ons gaan mol toe. Oké, okay, wat gaan jij in die mol maak? Nie, ons gaan fliek. En wat gaan jij? Nee, dan gaan ons, dis 'n ons generatie. Hoe meer jij die groep intrek, hoe meer gaan jy by die individu kan uitkom. Jou groep is geweldig sterk en machtig, so in jou programme en jou processen. Hoe meer jy vrienden intrek en effectief laat saamwerk, hoe veiliger voel die kinders binnen die stelsel. Grey College in Bloemfontein, nou Grey het 'n paar prachtige tradities, en een van die mooie tradities voor mij is die maniere van daar die seens. As enige volwassene instap, dan staan daar die seens veel op. En hulle bewys dieselfde respect ook aan die eerste rugbyspan die vrijdag voor een wedstrijd. As daar eerste span spelers rondstap, dan sal die kinders vir hulle opstaan as die saterig speel. En 'n paar jaar gelede was daar drie van die eerste span rugby seens wat 'n dagga zolletjie iewers gerook het, en dit kom onder die skoolhoofse aandag. Nou roep hulle Dinsdag in die kantoor in, en hy sê vir die drie manne, julle weet wat is ons reël. Ons het 'n gentleman's agreement, as jy droog maak, speel jy nie saterdag nie. Jy is reg, meneer. En die Woensdag, toe is daag een van die seuns in die hoofse kantoor op, saam met sy pa, en sy pa se prokureur, en sy pa se prokureur se advokaat. En hulle lig die hoof in, meneer, jy het nou nie die proses gevolg soos uitgesit in die Suid-Afrikaanse skolewet nie, is geen kennisgewing beteken op hierdie kind nie, jy het 'n straf gegee voordat jy die saak aangehoor het, prosedureel onmatig, trek het onmiddellik terug of ons bring 'n dringende hof aansoek voor Saterdag. Arme hoofskrik om eintlik lam kry gou advies en sê, ja, dit is so, en ek het nie 'n proses gevolg nie, maar dis maar hoe ons, dis ons gentleman's agreement, julle weet, dit is wat ons doen. Sê, kom jong, gaan baie moeilik wees om dit vir 'n regter te sê, want hy is nie 'n proses gevolg nie, en daai laat die kry toe toestemming, hy gaan saterdag speel, die hoof trek die straf terug. Die ander twee seuns sê, ons gaan ons pak soos 'n man vat. En daai nuus versprei soos 'n veldbrand in Grey College. Daai Vrydag, toe daai eerste span rugby spelers op by terrein, dan staan die seuns op, en as daai laat die verbykom, gaan sit die kinders. En toe Grey College daai saterdag op die veld draf, nou, dit is my altyd verskriklik snaaks. Om 'n amper 1000 seuns as daai span so uitdraf daar onder die paviljoen uit, 1000 seuns soos meisies te hoor gil, dit blyf vir my interessant. Nou skreeu en fluit hulle toe daai span uitgedraf kom, toe daai ouetjie uitkom, toe is hulle stil. Nie stil soos in, hulle draai letterlik hulle rug op daai ou wat uitgedraf kom daar. Dan gaan hy bal in hy agterlyn af en hy cheer, en as hy bal by daai laatjie kom, doodstil. Na 15 minute kom hy self van die veld af. Hoekom? Want dis ons. Jy het ons kode, jy het ons reël oortree. Jy het iets aan ons gedoen. Dis 'n magtige wapen. Daar's 5 basiese behoeftes wat elke mens het, en op hierdie goed hoef jy nie mense te motiveer nie, dis daar. Nommer 1, ons almal het 'n behoefte na oorlewing. Nou as jy in 'n skoolgemeenskap is waar dit veilig is en waar kinders veilig voel, dan kan jy makliker na die ander goed te beweeg. Maar as kinders uit huise uitkom of uit gemeenskappe waar hulle nie veilig voel nie, dan moet jy 'n veilige omgewing in jou skool skep vir daardie kinders. Dan moet jou begroting ook iets reflekteer van hierdie skool gaan 'n veilige plek wees. As dit sleg gaan by die huis, gaan ons aan hierdie kant iets doen om seker te maak jy ontwikkel as 'n mens. Oorlewe. Nommer 2, liefde en vriendskap. Kinders wil belong. Kinders wil geborge voel. En dit breek my hart elke keer dat Mani daai lysie lees en hy kom by daai punt van ken tog net my naam. Ken tog net my naam. Het ons hierdie aanbied in Potch, kry ons 'n SMS van 'n onderwyseres wat sê, goed en wel, ek het 5 klasse van 50 kinders, hoe verwag jy moet ek almal se name ken? En voordat ek het kan antwoord, vlieg daar 'n skoolhoof op, Nonsha, jy gaan al 'n bietjie later sien, op die DVD. Nonsha sê, sy draai, sy sit hier voor, sy staan op 'n draai, sy kyk vir die mense, sy sê, you've got degrees for crying out loud. You've got a whole year to learn their names. Jy het 'n graad. Gebruik jou kundigheid en kennis, leer ken hulle name, het 'n hele jaar, ken tog net die naam. Liefde en vriendskap. Bloemfontein St. Michaels, die familie van St. Michaels. Nou, in 'n familie, is hier iemand wat hier binne sit wat 'n tweeling is, een van 'n tweeling. Daar's
in die hele gehoor is daar iemand daar achter. Meeste van onze boeties en sissies is of ouder of jonger as ons, nee. Wat St. Michael's gedoen het, is hulle het groepies van 5 dogters saamgemaak om die familiekring kleiner te maak, waarin elke graad verteenwoordig is. So daar is een graad 12 en een graad 8 in die selle omgegroep, want dis hoe een familie lyk. En hulle moet vir mekaar omgee, met mekaar deel. En eintlik is hulle mekaar se mentors, hulle beleefde daar. My liefde en vriendskap in Bloemfontein is daar finansiële beambte by een skool. Paar jaar gelede kom daar klein dogtertjie na kantoor aan en kom geen net 'n briefie terug. Haar ma blykbaar nie skoolgeld betaal nie en nou stuur sy stinkbrief terug vir die finansies tannie. Elke skool het mos 'n finansies tannie. Ja. En die finansies tannie vat die briefie by die dogtertjie en sy sê vir die dogtertjie baie dankie, sy gee vir haar ou drukkie. Nou draai sy om verder te werk en die volgende oomblik, hier huil die ou dogtertjie daar langs aan. Sê vir haar, hoekom huil jy? Sê tannie, dis die eerste drukkie wat ek die maand kry. Dis die eerste drukkie wat ek die maand kry, by die skool, by die finansies dan. Daai finansies dan neem 'n besluit om te sê, een keer 'n dag, dis nou al 'n paar jaar terug, een keer 'n dag gaan ek uitkom uit die finansies kantoor, as mos gewoonlik 'n hek en 'n slot en veiligheidsgoed, gaan sy uit op die skoolterrein en sy randomly kies 'n kind en gee 'n kind 'n drukkie. Want dalk is dit die enigste drukkie vir daai kind. Dis die finansies dan, wat dit doen. Ongelooflik. Liefde en vriendskap. Ek het al gepraat oor plet en pret en plesier. Maak seker dat alles wat ons in 'n skool doen, maak nie saak hoe ernstig dit is nie, 'n vorm het van pret en plesier. Hierdie generasie floreer daarop. Nommer 4, almal het 'n behoefte na mag. En die oomblik het jy mag vir kinders begin gee, kan al wonderlike goed ook gebeur. Laerskool Rustenburg by 'n laerskool. Kom die laerskoolleerderraad na die hoof toe en sê, kan ons nie, wil meneer nie vir ons die gesag gee, dat as ons kinders vang, wat goed doen, dat ons hulle kan beloon nie. Wat het julle in gedagte? En die een seentjie sê vir meneer, kom ons maak badges. En hy maak sulke klein badges. En hierdie eenetjie is rooi en daar staan omgee op hom. En as 'n kind omgee, dan kan ons dit vir kinders gee. En die hoof sê toe is reg, kom ons doen dit so. Nou het die leerlingraad, nou het 6 waardes en elke waarde het 'n ander kleur, so dit so 'n hele stelletjie gemaak met verskillende kleure. Nou sien hierdie leerlingraad lid, Jannie gee vir Pietie om. Nou gaan hy na Jannie toe, sê Jannie, dit was nou pragtig geweest, jy het mooi omgegee. Kom laat ek vir jou badge aansit. Nou kry Jannie hierdie badge. Nou kom Jannie terug in die klas en hy sê juffrou Jannie, Jannie, wat is daar op jou hempie? Juffrou, ek het omgegee. Ek het vir Pietie gehelp. En dan sê juffrou, kom ons klap hande vir Jannie. Dankie Jannie, dat jy hierdie waarde geleef het. En nou gaan Jannie huis toe, en hy kom in die middag by die huis aan, met sy badge, en sê sy pa vir hom, wat die hel is op jou hemp? Sê, pa, dis my omgee badge. Nou wat het jy gedoen? En dan vertel hy vir sy pa. Weet jy wat gebeur met Jannie môre? Jannie kom môre terug skool toe. En hy sê vir homself, as julle gereken het, ek gister omgegee, check my vandag. Dis 'n ander Jannie wat terugkom skool toe. Wie en as 'n kind nou al 6 hierdie verskillende waardesgoedjies gekry het, te besef Koos die hoof, hy moet nou nie agterraak nie en hy maak sy eie enetjie. En hy maak so 'n witetjie met 'n skoolwapen op en daar staan verskilmaker. En as 'n kind al 6 hierdie badges gekry het, dan roep hy daai kind op na die verhoog toe en hy as hoof sit hierdie verskilmakertjie aan vir daai kind. En die hele saal staan op en klap hande vir daai kind wat 'n verskilmaker is. Wonderlik. Toe gaan Koos 'n stap verder en hy besluit, okay, ek gaan hierdie ding in my personeelkamer implementeer. En nou kom meneer in die klas aan, nou het hy ook 'n badge en nogal 'n groene op. Nou vra die klas, wat het meneer daar? Sê ek het 'n badge gekry by die hoof. Waarvoor meneer? Verantwoordelikheid. Wat het meneer gedoen? Ek het daai bus sonder 'n skraap teruggebring. Wiele inskielik is daar 'n baie spontane manier hoe ons oor hierdie goed mekaar praat. Waar het begin? Daar's mag gegee aan laerskoolkinders, hulle kom met hierdie ding voor in dag. Dink net wat se kreatiwiteit lê in ons skole. As ons mag gee na die kinders toe en hierdie idees begin deel met mekaar. Laerskool Rustenburg het ook 'n waardestuin. Nou hierdie waardestuin
het nie besproeiing in nie. In elke klas het 'n bepaalde dag wat hulle moet gaan water gee en gaan skoonmaak en dis wonderlik wat daar gebeur. Vryheid het ons al oor gepraat. Gebruik dit, daar's 'n basiese behoefte. Ek is terug by Wilna. Ons moet wegbeweeg van reëls en ons moet by waardes kom. Want sien, reëls word op jou afgeforceer. Dit is nie, dit word op jou afgedruk. Dit is nie natuurlik deel van wie jy is nie. Maar waardes kom van binnen en dis oral dieselfde. Maak nie saak waar jy is nie, wat die omgewing jy is nie, dis dieselfde. Waardes is dieselfde. Nou kom ons doen gou 'n oefening. As jy iemand in die gehoor wat graag met disrespek behandel wil word, staan geop dat ek mee kan mors. Niemand nie. As jy iemand in die gehoor wat graag op so 'n manier hanteer wil word dat jy minder menswaardig gaan voel, staan geop. Hierdie goed is dieselfde, nê. Respek het nie 'n randwaarde voor en 'n adres en 'n status of 'n taal of 'n kultuur of 'n godsdienst nie. Daai goed is dieselfde. Nou is die vraag hoe? Ja, ek is nou soos 'n goeie prokureur, ek dans oor hierdie onderwerp en ek sê niks daaroor nie, nê. Hoe? Dit vat goeie leierskap om te sê ons gaan dit implementeer. Weet 'n ou het geskryf, hy is banger vir 'n trop skape wat deur 'n leeu gelei word as 'n trop leeu's wat deur 'n skaap gelei word. So leierskap is krusial. Jy moet 'n leierskap besluit om te sê ons gaan dit doen. Ons gaan dit doen in die skool en dan begin jy met 'n proses. Nou, by meeste van die skole waar dit lekker werk, het hulle iewers by mekaar gekom te sê, kom ons kry al die rolspelers by een indaba. 'n Bosberaad, 'n wegbreek, 'n ligotla, 'n dinkskrimhaarsingsgelop, noem dit wat jy wil. Maar iewers moet ons gaan dink oor hierdie skool. En wie is die rolspelers? Natuurlik moet jy jou kinders daar wees, maar die hele skool kan nie kom nie, bring jou leiers, die VRL. Jou personeel moet daar wees, jou beheerliggaam. Wat van jou donateurs? Wat van die oud leerders? Wat van die rolspelers in jou gemeenskap? Want nou gaan dit oor iets breër as ons skool. Wat het ons gemeenskap nodig om vorentoe te gaan? En dan begin nou gesels. As jy jou klaarplanne gemaak het daar, dan gaan dit terug skool toe. Dat die VRL lid saam met die klasregister onderwyser in die klas sit om te sê, ons het oor hierdie goed gedink en gedroom. Wat sê julle? Wat moet ons byvoeg? Wat moet ons dalk wegvat in hierdie proses? Praat met die ouers, kry almal se inset en dan begin ou die bydraes verfyn. En is interessant, ons kan dit verskillende goed noem, maar as 'n ou het begin reduseer, dan kom hy by baie keer dieselfde tipe goed uit. En in die onderhoude is daar 'n waarskuwing ook vir skole. Moenie te veel goed probeer nie. Kry 2 of 3 of 4 of maksimum 5 goed dalk en fokus daarop. En maak seker ons doen dit goed. En dan moet ou dit begin vervat in 'n kode en 'n dokument. Dit kom op die mure en die huiswerkboeke en al daai goed. Ons moet presies weet wat ons sê. Maar jy weet, hierdie eerste 4 stappe is ons regering wêreldleiers in. Want ons weet hoe om 'n beplanningssessie te hou en terug te gaan stakeholders toe vir input. En dan het ons 'n dokument op glanspapier en dan launch ons en dan lunch ons en dan leave ons. En dan kom daar niks daarvan. Maar weet jy wat? En dan is dit werklik goeie dokumentasie. Baie van ons beleide en van ons wetgewing is wêreldklas. Maar hoekom werk dit nie? En ek sien dit ook in skole, dat VRL'e beplan vir 'n jaar, die wonderlikste idees as die jaar verby en niks gebeur nie. Of beheerliggame en personeel wat sit en dink planne uit en volgende jaar gaan sit hulle weer, dink hulle weer planne uit en niks verander nie. As jy in so 'n situasie is en jy's tevrede daarmee, kry net ander caterers, dan is iets daarom anders by die beplanningssessie. As jy nie van 4 na 5 toe kan beweeg nie, is dit 'n futiele oefening, dan mors jy jou tyd, jy mors jou geld, en mense frustreer mekaar. Implementeer beteken ons moet oefen, ons moet werk, ons moet aanhou. Weet, dis soos 'n kar wat se battery pap geword het en die ding stoot. Weet, daai eerste paar tree is moeisaam. Eers jy soeg en jy sweet en dan begin daai voertuig momentum kry. Maar as jy na so 3 of 4 tree weer bietjie terug staan en sweet af, jy moet sê dit was nou 'n rowwe start geweest en jy draai terug na daai kar toe, staan hy weer stil. Dis konstante aandag in dieselfde rigting. Of as jy nou lekker stoot en jy vang lekker spoed op en nou staan die adjunkel van hierdie kant en sê vir die hoof, dis dan lekker moeilik, nê? Nee. As almal nie in dieselfde rigting werk nie, is hierdie ding moeilik.
Hier is Jeanette de Klerk Luttig, sy is by die kantoor vir morele leierskap by die Universiteit van Stellenbosch. Sy is vir 26 jaar direct betrokken by die opleiding van onderwijzers en sy het die program Character Works, wat specifiek focus op wat sy toerustingstukke sit ek in onderwijzerse hande om hom of haar te help met karakterontwikkeling, opvoedkundige beginsels en dis wat sy sê. Kwaliteit omgeeverhoudings is die hartklop van karakteropvoeding. Kwaliteit omgeeverhoudings, dit vra iets, daar is een prijs aangekoppel. Ek het die voorreg om saam met Chris Marie Moelman op die beheerliggaam te dien. En Chris Marie is een speltherapeut en sy gee ouerleiding. En hierdie opname was in die speelkamer van haar therapiekamer, so het sit op soeke klein pink stoelkies. Waar sy specifiek praat oor wat gebeur met die kind as ouers een ware stelsel het en een skole aan een stelsel en hierdie goed praat nie met mekaar nie. Maar een kind moet nooit ervaar dat een ouer paar of onderwijzers stry oor waardes nie. Daaroor stry mens nie. Dit is vastgestelde dinge in die samenleving. As een kind dit gaan achterkom, dan gaan hulle begin manipuleer. Daar verenigde front. Nou moet ons saamstaan. Hierdie is ons ding. Nou moet ons gesamentlik verantwoordelikheid aanvaar. As ek het vinnig in hierdie skema kan sit, dan sê ons leerders, ons kry samenwerking, daar is inkoop met mekaar en die onderwijzers. Maar opvoeders word nie skielik die pelle van die kinders in die stelsel, jy bly 'n opvoeder. So jou gesag gaan daar wees en jy gaan kinders steeds moet aanspreek, maar nou binne 'n ander waardestelsel waarop ons allemaal ooreengekom het. Die leerders is nou mede verantwoordelik vir die waardes, want hierdie is nou ons goed. Jy moet vir jou eie lewe verantwoordelikheid aanvaar. Ek sal jou help, maar jy moet hierdie goed bemeester. Dit is nie heeltemal waar het straf gaan verdwyn nie, straf sal minder word. Want kinders bly kinders en bepaalde kinders koop dalk nooit in op jou waardestelsel nie. En daardie kinders in jou gewone disciplinêre stelsel gaan nie wegval nie, maar ek beloof jou, dit gaan minder word. Want jou tyd en bestuur, jou fokus gaan so bietjie skuif. En dan kry jy lekker terugvoer, en nou verbeter jou stelsel, kinders kom met oulike idees, daar is nuwe tegnologie, en dan begin nou eintlik weer. Dit is 'n proses wat aanhou hardloop. Hoe volhoubaar is dit? Kan nou aanhou hiermee? Die eerste belangrike ding is, dit moet bestuur word, konsekwent. Ons moet in dieselfde rigting werk as ons hy kar stoot, met respek. Dit gaan energie van jou kant afvat, baie energie, veral in die begin. En jy moet glo in resultate. Wanneer laatst het jy na die graad 11D wiskunde klas gekyk en vir jouself gesê, hier sit dalk 'n toekomstige president van die land in hierdie klas. Wanneer laatst het jy na die onder 9C rugbyspannetjie gekyk en vir jou gesê, hier is dalk 'n Springbok kaptein in hierdie spannetjie. Want jy sien, leiers is mense wat glo in resultate, dis mense wat vorentoe kyk. Richard Atkins van Queenstown Girls High, in hulle skool het hulle 'n waarde vir elke graad toegeken. So hy sal met 'n saalopening die Vrydag vir die graad 8's vra, Grade 8's, what's your value? And they will call out, respect, sir. Grade 9's, your value, Ubuntu, sir. Grade 10's, en dan roep hulle in grade 11's en 12's, you know what to do. Want hy weet, hulle wil nie meer uitroep nie, en like hy soos 'n fool. En hy het 'n kaartjie boekmerkie vir elke jaargroep het hulle gemaak. En as daar roosboompie op, en die eerste jaar is daar 4 roosknoppies en 1 roosie wat oop is, jou eerste jaar in die skool. En die tweede jaar is daar 2 roosies wat oop is en 3 roosknoppies. Dan staan die waarde daarop en wat die skoolhoofd dan doen. En sy skryf 'n boodskap vir die kind wat verjaar, die dogter wat verjaar. En met haar verjaarsdag, dan vat hy hierdie kaartjie en hy stap daar na haar klas toe en hy sê vir haar, Ankia, baie geluk met jou verjaarsdag, gaan leef respek hierdie jaar. En volgende jaar kom hy met nog 'n waardeskaartjie en die volgende waarde gee hy. So vir 5 keer in jou skoolloopbaan kom die skoolhoof na jou toe. Hy sê jou naam en hy gee 'n kaartjie in sy handskrif vir jou. Dit vat energie. Richard sê hy skrik in die nag wakker en besef hy, daar's 30 wat môre verjaar. Hy het 30 boodskappe om te skryf. Hy het 'n vol dag, maar is so belangrik dat hy gaan tyd maak daarvoor. En hy sê, is een van die wonderlikste goed, as hy nou by oud skooldogter se huise kom, en hy kom so ingestap, en daar is die 5 waardeskaartjies geraam, en hy sê, sir, that's the values in our house. Dis die waardes waar volgens ons gesin leef. En hoe verskriklik het vir daai dogters is, as hulle daai kaartjie verloor, of later in die skool inkom, het nie vorige een gekry nie, maar het vat energie.
En dan hierdie vennootskap tussen die opvoeders en die ouders. Dat ons al creatief moet wees om hierdie band te verstewig en ouders toe te rus en deel te maak. En dan die vierde ding is, dis nie 'n eindpunt nie. Hierdie is 'n proses. Dit moet aanhou en aanhou. En as ek hierdie goed sê, dan loei hulle se belewenis na 'n paar jaar somme eintlik so mooi op. Vroeger Cornel Spruit was dit die beste ding wat kon gebeur het in 94. Toe die skolewet so verander is om te sê, julle sal moet anders te gaan kyk oor dissipline hantering. Hier is geboorte geskenk aan 'n totale ander nuwe benadering waaroor ons self moet aanspreeklikheid aanvaar en wat dinamies is, wat van jaar tot jaar bly groei. Dis 'n ding wat heeltyd met nuwe moontlikhede op die tafel kom. En ek wil vir jou sê, dit maak dat daar nooit 'n plafon vir my voel bo my of my bestuur of my beheerliggaam of my kinders by die skool is nie. Die ruimte is vir jou onbeperk, solank dit, en ons glo dit by die skool, bydra tot 'n verbetering in gehalte van onderrig. Dit is die beste ding wat met ons skool kon gebeur het. Ek het net nou gepraat oor Nonsha. 1800 kinders in die tegniese skool en sy is die skoolhoof. Al 11 amptelike landstale word in haar skool gepraat, die personeel van 78, al die kultuurgroepe verteenwoordig in die personeelkamer, plus 4 opvoeders uit Noord-Afrika. Een kant is 'n plakkerskamp, ander kant is die mynhope, eintlik haaglike omstandighede, een van die mooiste skoolterreine waar ek was. Ek het gesukkel om 'n tyd te kry wanneer ons haar kon gaan opneem vir hierdie onderhoud. In die middelste week van die skoolvakansie is die enigste tyd wat ons gekry het. En toe ons by die skool opdaag die oggend, toe sien ek my, hier is 'n klomp kinders in skoolklere, en nou vraag ek vir Nonsha, wat gebeur by die skool? Toe sê Nonsha, nee, hulle het 'n winterskool vir wiskunde en wetenskap vir haar graad 12. Sê ek, maar hier is 'n klomp ander kinders met ander skooluniforms wat ook hier rondhardloop. Toe sê sy, ja, hier is 2 skole in die township wat baie sukkel. En hulle het hulle ook genooi en die onderwysers vir hierdie winterskool. En sy het vir die myne gevra of hulle asseblief die vervoer vir hierdie 2 weke sal verskaf om hierdie kinders by die skole te kry, by haar skool te kry. En het gesê ja. En toe sê sy vir hulle, by the way, julle is ook verantwoordelik vir die middagetes. Hierdie vrou het op 'n ander manier in haar skool ingekom en begin dink oor waardes. En haar woorde in die onderhoud was, hierdie is die sement wat ons saam bind. Our values have lifted our vision and mission statement. They have lifted them from the wall, from our fires. We are acting them. And we are seeing the results. We are seeing the results. In 'n arm gemeenskap waar het swaar gaan, waar daar baie druk is ook van ander vakbonde, is sy 'n punt van lig en 'n punt van hoop in daai gemeenskap. Ek hoop ek kan haar eendag minister noem van onderwys. Formidabele vrou wat iewers 'n besluit geneem het, ons gaan dit doen en dit begin implementeer. Jou waardes is die kern van jou leierskap en dis die dryfveer van jou gedrag en ons moet dit onthou.